tweede dag. Ek is nog steeds bezig om uit Handelinge te probeer aantoon hoe dat die eerste gelowiges steeds disippels was wat die leer en lewe van Jesus nagevolg het. Dit het hulle die gramskap van die Joodse raad op die hals gehaal en gelei tot die vervolging van Petrus en Johannes. En interessant genoeg word daar in Handelinge 6 vers 1, nadat Petrus en Johannes die tweede keer vrygelaat is, vir die eerste keer in die boek Handelinge na hierdie nieuwe groep gelowiges verwys as matetes in die Grieks. En dit is die woord vir disciples of leerlinge. In die vorige hoofstukke is benevens die 12 apostels verwys na broers of gelowiges of eie mense. Maar hier begin Handelinge 6 vers 1 met die beskrywing, maar in die dag toe die aantal disciples al hoe meer geword het. Dit bevestig dus die onderwerp waarmee ek in hierdie oordenkings besig is, dat die eerste groep gelowiges nog steeds disciples of leerlinge was, wat die spesifieke leer van hulle rabbi Jesus gevolg het. Hier in Handelinge 6 word die disciplegroep genoodsaak om hulle self so bietjie beter te organiseer en struktureer. In Jesus se lewe was daar maar 'n eenvoudige struktuur in die disciplegroep. Daar was die 12 wat hy geroep het en wat hom permanent gevolg het, soort van sy amptelike 12 leerlinge. En die hooffokus van hulle opleiding was om eendag ander mense ook disciples te kan maak. Dan was daar ook nog baie ander disciples, onder andere ook vroue, maar hulle het gekom en gegaan, sommige vir langer tye, ander weer vir baie korte tye. Maar die groeiende groep disciples in Handelinge het veroorsaak dat sommige van hulle bedieninge aan mekaar afgeskeep geraak het. Daar het 'n klag onder die Helleniste teen die Hebreërs ontstaan, omdat hulle weduwees in die daaglikse versorging oor die hoof gesien is. Hierdie groep was nie Grieke nie, maar dit was Joodse gelowiges in Jesus wat wel Grieks gepraat het, en hulle het ook die Griekse vertaling van die Ou Testament in hulle sinagoges gelees. Hulle was veral Jode wat in die verstrooiing gebore is en groot geword het. En in hulle ouderdom het hulle dan in Jerusalem kon woon om in die heilige stad begrawe te word. En hier het hulle Christene geword. Hulle weduwees het waarskynlik nie familielede in die stad gehad nie. Hulle versorging het dan uit die bydrae gekom wat aan die voete van die apostels neergelees, soos wat ons in die vorige hoofstukke gelees het. Maar hulle het gevoel, hulle word afgeskeep teenoor die Hebreeuws sprekende Jode. Die 12 apostels het met reg geredeneer, dis nie goed dat ons die woord van God verwaarloos om by die tafels dienste te verrig nie. Hulle is immers gestuur om mense tot disippels te maak. Dis waarvoor Jesus hulle opgelei het. Daarom stel hulle dan voor om 7 ander te kies om die finansies en die armsorg van die gelowiges te behartig. Hierdie 7 man moes gerespekteer wees, met ander woorde, hulle moes vir almal aanvaarbaar wees, en hulle moes vervul wees met die Heilige Gees en wysheid. Hulle moes dus vertrou kon word om eerlik en onpartydig die middele vir die versorging van die hulpbehoewendes te kon behartig. Hierdie voorstel het by die hele groep byval gevind, en dit is duidelik dat Jesus deur die Heilige Gees die eensgesindheid van die hele gemeente of disipelgroep dan bewerk het. Dit is ook belangrik om te let dat dit hier nie gegaan het om die oprichting van 'n struktuur wat in sigself enige waarde het nie, maar dat dit gewone praktiese reëling was wat hierdie eerste gelowiges in staat gestel het om die beginsels van disipelskap uit te leef. Hierdie 7 manne word dan ook nie hier die Hakens genoem nie, daar word slegs na hulle werksaamhede verwys as diakonyn. Dit beteken om te bedien, soos 'n kelner in 'n restaurant aan 'n tafel bedien. Hierdie reëling het egter die apostelse hande losgemaak om ook die woord en gebede te kon bedien aan die groter wordende disipelgroep. Die struktuur was dus ondergeskik aan die dienslewering van gelowiges
aan mekaar. En dit is misschien iets wat ons gerus in ons eie gemeentes en in ons eie kerk maar kan onthou en dalk na kan terugkeer soos wat hierdie eerste disipelgroep gelowiges dit gedoen het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons van die begin af kan sien hoe dat U die apostels gehelp het om nog disipels te maak en hoe dat U self ook hulle eensgesind aan mekaar gehou het. Help vir ons om nie toe te laat dat praktiese reëlings wat soms getref word en strukture, dat dit op die ouend belangriker word as die dienslewering wat ons as gelowiges aan mekaar verskuldig is nie. In Jesus se naam. Amen.